Wat 'n voorreg om vanmôre weer saam met jou te kuier. Vanmôre is dag 99 van ons reeks deur die Nuwe Testament. En sommer net so ter inligting, dis vanmôre die 1618de oggend van oordeenking vandat ons begin het op die 26ste Maart 2020. Wow, dit voel soos gister en tog soos 'n leeftyd. Vanmôre wil ek met jou praat oor deel wat jy het. En ek praat uit eerstehandse ondervinding. Handelinge 18 vers 26 en ons lees: Hy het self met vrymoedigheid in die sinagoge begin preek. Toe Priscilla en Aquila hom hoor, het hulle hom eenkant toe gevat en vir hom die pad van God nog duideliker uiteengesit. Toe Aquila en Priscilla besef dat Apollos nie die volle storie gehad het nie, het hulle hom eenkant geneem. Hulle het nie 'n diens onderbreek nie, maar hulle het privaat die boodskap van die evangelie met hom gedeel. Ek hou van Aquila en Priscilla, omdat hulle daar was met harte om in nederigheid te dien. Ek hou ook van Apollos, omdat hy leerbaar was. Hy kon immers gesê het: "Wie is julle, tentmakers? Ek is 'n man magtig in die skrifte, welsprekend en vurig van gees." Maar dit was nie sy hart nie. Apollos het gedeel wat hy gehad het, en die Here het Aquila en Priscilla gestuur om hom nog meer te gee. Hoe kan jy meer weet oor die weg en hart van die Here? Deel wat jy reeds weet. God sal jou die geleentheid gee om te bedien as jy kies om dit te waag, want ek waarborg jou dat jy jouself langs iemand sal bevind wat dommer as jy is oor die dinge van die Here. En wanneer hy dit doen, kan jy of sê: ek is nie 'n pastoor nie, ek het nie baie teologiese kennis nie, ek weet nie so baie van die Bybel nie, so ek sal niks sê nie. Of jy kan 'n Priscilla of Aquila wees en sê: ek is dalk nie 'n pastoor of 'n teoloog nie, maar ek weet meer as hierdie ou langs my. So ek gaan inspring en met hom deel, sodat ons saam in God kan groei. My gebed vir jou in hierdie dag is dat jy met vrymoedigheid die goeie nuus, die boodskap van Jesus Christus en sy liefde met elkeen sal deel op jou pad. Die Here seën jou. Amen.